Dag sê, my naam is Tiaan Tron, en ek het die wonderlike voorreg om julle vandag bekend te stel aan 'n splinternuwe Afrikaanse sosiale media platform. Ons noem haar LEA. Dit staan vir Leef in Afrikaans. En elkeen van ons het 'n eie leefwêreld. Ek is maar net 'n doodgewone boer. Maar ek het die wonderlike voorreg om wat ek hier in my boerdery doen, in my geliefde moedertaal Afrikaans te kan doen. As ek daai windpomp regmaak, dan doen ek dit in Afrikaans. As ek my diere versorg, dan doen ek dit in Afrikaans. As 'n ou gesegde wat sê, as jy huil, huil jy alleen. Maar as jy lag, dan lag die wêreld saam met jou. En miskien is dit so, dat ons as Afrikaanssprekendes die afgelope tyd so 'n bietjie ons teespoed, ons hartseer, ons teleurstellings oorromantiseer het. Hier is jou geleentheid om jou geluk, jou voorspoed, jou gelag in Afrikaans met ons en ook met ander Afrikaanssprekendes te deel. Gryp die geleentheid aan. Op die skerm gaan daar verskyn 'n WhatsApp-nommer, sowel as 'n e-posadres. Maak met ons kontak en maak seker, LEA word jou liefling. Boere groete.